Hierdie episode van Storytyd saam met Juffrou Blanche word geborg deur Kleuter en Baba Campus in Langenhoven Park. Hallo maats, en dis weer daai tyd van die dag, Storytyd saam met Juffrou Blanche. Ek hoop julle is sommer baie opgewonde om na ons volgende storie te luister, en die storie se naam is Respek word beloon, en dis gelees deur Leer jou kind Christelike waardes, geskryf deur Leni Houwer. Renate se pa is baie erg oor respek. Die woord respek maak haar al sommer naar, want haar pa sê dit so baie vir haar. Hy sê altyd, wys respek vir ander mense, dit hou groot beloning in. Wat se beloning weet sy nie? Al wat sy weet is, sy moet altyd mense mooi groet as hulle kom kuier, en sy mag nie saam gesels as daar groot mense kom kuier nie. Sy moet opstaan as daar ander mense inkom, en sy moet mooi kom nag sê, veral as oupa hulle kom kuier, en so hou die lys aan en aan en aan. Sy het nou al geleer om dit te doen, maar partykeer is sy nie lus nie. Dis soveel ekstra moeite, maar sy doen dit maar, want anders sê haar pa weer, Renate, toon respek vir ander mense, dit hou groot beloning in. Nou die dag by die kinderkerk het die les ook oor respek gegaan. Daar het Renate geleer dat ons groot respek en eer moet hê vir God, omdat hy net so groot en wonderlik is. Hy het in elk geval alles en almal gemaak, so dit maak vir haar sin. Sy wil graag respek hê vir God. Die tannie het gesê, om respek te hê vir God, beteken dat jy, as sy kind, sy naam mooi sal gebruik en nie as 'n vloekwoord nie. Mense kan selfs kniel as mens met hom praat en 'n mens se oë toemaak as mens bid. Sy het al gesien dat oupa so bid vroeg in die oggend, voor hy vir almal gaan koffie maak. Dis nogal oulik, het sy gedink, en sy gaan ook nou so begin bid. Die tannie het ook gesê, dat mens respek moet hê vir ander mense, al is hulle anders, of lyk hulle anders, of praat hulle anders, en doen hulle dinge anders, want God het hulle net so uniek en besonders gemaak. Dit het haar laat dink aan die nuwe maatjie wat by haar nasorg is. Sy lyk heeltemal anders. Sy kan glad nie Afrikaans praat nie, en sukkel om Engels te praat. Sy het lang reguit swart hare, maar haar oë is die heel snaakste oë wat sy al ooit gesien het. Dit is so donkerbruin. Dis vriendelike oë, maar dis altyd so bietjie op skreefies. En dit draai so snaaks. Sy is slim, want Renate het al gesien, dat sy vinnig is om somme te doen, en dat sy altyd al haar somme reg het. Die ander kinders by die nasorg het glad nie respek vir haar nie. Haar naam is Kim. Hulle lag vir haar, en hulle terg haar, maar gelukkig verstaan sy nie, want hulle sê dit in Afrikaans. Die volgende dag trek die kinders weer Kim se been. Hulle trek hulle oë op skreefies en sê, Kimie is dommie, Kimie is 'n dommie. Nee, aarde, dink Renate, dis te erg en is glad nie waar nie. Sy stop die kinders en jaag hulle uit mekaar en loop na Kim toe. Sy begin met haar in Engels gesels. En van daardie dag af raak Kim en Renate beste maats. Hulle sit langs mekaar as hulle huiswerk moet doen by die nasorg. Kim help vir Renate met somme en Renate help vir Kim met Engels. En sy leer haar selfs om bietjie Afrikaans te verstaan. Wanneer Kim se mamma of pappa haar kom oplaai, is Renate die enigste een wat mooi beleef groet en die deur vir hulle oophou. Eendag, toe Renate en Kim mekaar al goed ken, vra Kim se mamma vir Renate om haar telefoonnommer asseblief vir Renate se mamma of pappa te gee. Die tannie is baie vriendelik en baie beleef. Sy sê sy wil net graag ietsie vir haar maale vra en sy sal dadelik terugbel. Sy wil net eers weet of dit reg is as sy bel. Renate dink by haarself, o, pappa gaan van hierdie tannie hou, want sy is respekvol. Renate gee die nommer vir pappa en hy vra bietjie uit. Renate vertel van Kim, dat sy oulik is, met mooi maniere, en dat hulle mekaar help met huiswerk, en dat sy nou al weet, Kim se pa is die ambassadeur van China hier in Suid-Afrika. Renate hoop regtig haar pappa sal bel,
want sy dink Kim se mamma wil hê dat Renate by hulle gaan speel. O, sy dink dit sal baie lekker wees. Sy is nogal nuuskierig om te sien hoe lyk hulle huis en wat hulle eet en so aan. Later die aand bel pappa vir Kim se ma. Pappa praat in die studeerkamer met haar en Kim hoor net haar pa sê in Engels. Dit sal 'n groot eer wees, baie dankie vir die uitnodiging. Haar pa kom met 'n groot glimlag by die sitkamer se deur in, waar sy en mamma sit en TV kyk. Pappa kom sit langs Renate. Hy sit sy arm op Renate en sê, jy wou altyd weet wat is die groot beloning van respek. Nou kan ek jou mooi wys wat se beloning respek inhou. Kim se ouers het ons 3 genooi om die Desember vakansie vir 'n maand lank saam met hulle China toe te gaan. Hulle gaan al die onkostes betaal, want hulle word deur die oom se werk daarvoor geborg. Hulle kan elke jaar vir 'n maand terug gaan China toe om by hulle mense te gaan kuier en hulle kan gaste saamnooi as hulle wil. Hulle wil graag ons saamnooi omdat jy, Renate, so mooi respek getoon het teenoor Kim en haar ouers is heeltemal trots op ons. So, respek word beloon. Sjoe, dis 'n mooi storie, maats, en ek dink dit gaan vir Renate so lekker wees om China toe te kan gaan. Wow, dit klink vir my baie lekker. Nou toe, dis tyd om te groet. Sien julle volgende keer. Arrivederci maatjies. Hierdie storietyd saam met Juffrou Blanche was geborg deur Kleuter en Baba Kampus in Langehoven Park.